Party mense dink dit is 'n probleem dat daar 4 evangelies in die Nuwe Testament is en omdat hulle hier en daar klink of hulle van mekaar verskil. Maar ek sê ons is baie bevoorregd om 4 evangelies te mag hê. Dit maak ons lewens soveel ryker en dit maak ons teologie en ons verstaan van Jesus Christus ook soveel ryker. Met hierdie 4 sien ons tog meer kante van hom, as ek dit so kan stel. En natuurlik ook van die lewe in geheel, van die optrede van sy apostels en van sy ander volgelinge, en ook so 'n klein bietjie van hoe die Heilige Gees daardie tyd gewerk het. Van die boek Handelinge af en in die briewe van die Nuwe Testament sien ons natuurlik 'n baie groter deel van die padkaart of die legkaart, en daarin sien ons die werk van die Heilige Gees. Maar ek wil hê ons moet raak sien dat die Heilige Gees se werk nie net na die evangelies begin het, met of na Pinkster Sondag nie. Behalwe dat ons lees dat die Gees by die skepping al teenwoordig was en in die Ou Testament ook beslis werksaam was, is hy tog nie in die evangelies afwesig of minder werksaam nie. Behalwe dat die Heilige Gees in Maria, die moeder van Jesus, werksaam was, lees ons die eerste keer vroeg in die evangelies, byvoorbeeld in Matteus 3, by Jesus se doop, hoe die Gees in die gestalte van 'n duif na Jesus toe gekom het. Al 4 die evangelies skryf daarvan. In Lukas 4 vers 1 lees ons, Jesus het vol van die Heilige Gees van die Jordaan af teruggekom en deur die Gees is hy na die woestyn toe gelei. Verder skryf Lukas dan in 'n bietjie meer tekste oor die Heilige Gees, maar Johannes skryf die meeste oor hom. En dan, na die opstanding, lees ons in Johannes 20, dat Jesus op daardie selfde dag nog, die Sondag aand van sy opstanding, aan sy disippels verskyn het, en nadat hy sy hande en sy sy vir hulle gewys het, sodat hulle kon seker wees dit is hy, het hy vir hulle hulle werksopdrag gegee. In vers 21 sê hy, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. En dan staan daar in vers 22, nadat hy dit gesê het, blaas hy oor hulle en sê, ontvang die Heilige Gees. Johannes laat nie sy lesers wag vir 'n opvolgboek om te hoor dat Jesus vir sy disippels die Heilige Gees gee om hulle vir hulle werk te bemagtig nie. En onthou, Johannes skryf sy evangelie ten minste 20 jaar na die Lukas evangelie en na Handelinge. En hoekom vertel ek vir jou al hierdie dinge? Nie om te sê dat Pinkster nie belangrik is nie, allermins. Maar ek wil vir jou sê, ek dink Johannes wil met sy evangelie vir ons sê, ons hoef nie te wag vir 'n Pinkster ervaring om vir Jesus bruikbaar en diensbaar te wees nie. Johannes sê Jesus het oor sy disippels geblaas, lank voor Pinkster Sondag. En dit is dieselfde Jesus wat vir Nikodemus in Johannes 3 vers 8 gesê het, die wind waai waar hy wil, en so gebeur dit met elkeen wat uit die Gees gebore is. Moenie 'n fout maak om te wag vir 'n spesiale ervaring nie. Ontmoetings met die Heilige Gees is altyd spesiaal, maar jy is nou reeds gesalf met die Gees en jy is nou reeds diensbaar en bruikbaar. Vra net die Here om jou te wys waar en hoe. Hy sal jou die krag gee daarvoor. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat hierdie belofte van U Heilige Gees reeds waar geword het. En dat almal wat in U glo, bekragtig en gesalf en vervul is met U Heilige Gees. O Gees van God, dankie dat U in ons woon en werk. Help ons as kinders van God om nie te sit en wag nie, maar om nou reeds diensbaar en bruikbaar te wees. Help ons om ons lig te laat skyn. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.